Okay, julle, ons gaan nou weer kyk na limiete en dan hoe om L'Hospital se reël toe te pas. Okay. En die vraag waarna ons kyk is as jy die limiet vat van x neig na oneindigheid van x nou met sin pi gedeel deur x, dan sien ons hierdie ding, dat as jy x tot die oneindig laat neig, daai x, dan wat dan gebeur is, dan het jy mos oneindig, okay? Daar. Nou hierdie ene, as jy die x daarna oneindig toe laat neig, dan het jy pi gedeel deur oneindig en is 0, en sin 0 is 0. Maar nou het jy hierdie, so jy het hierdie vorm, jy het pi maal met 0. So wat ons moet doen, is ons moet hierdie dinge bietjie manipuleer, sodat hy by die kriteria inpas van L'Hospital se reël, want hierdie breek moet vir jou 0 op 0 gee of oneindig op oneindig. Okay, so wat ons moet doen is, ons het sin pi oor x, en dan deel ons dit deur 1 op x, want 1 op x, as jy hom nou herskryf, dan kom jy daar uit, okay. Want is mos sin pi op x gedeel deur 1 op x, en dan kan jy ding omdraai, en dan jy x maal met sin, okay. Maar nou wat hier gebeur is, as jy nou die x van daai na oneindig toe laat neig, dan is dit 1 gedeel deur oneindig, en dan is dit 0, want jy 0 op 0, so hier is 0 op 0, so nou hy voldoen aan die kriteria van L'Hospital se reël. Okay, so as ons, oeps, kom ons, laat ons sommer, okay, kom ons diferentieer eers, want hy voldoen ons nou aan die reël, so dan is dit sin gedifferentieer is net cos, cos pi op x. Maar nou moet ons nog steeds binne-in differentieer. So ons moet nou pi 1 op x differentieer. Okay, so wat gaan dit wees? Dis maar net pi. En dan 1 op x kan jy skryf as x tot die mag minus 1, so dan het jy minus pi x tot die mag minus 2. Okay. So, dis nou as jy daar binne-in differentieer ook. Ons het nou klaar die sin gedifferentieer, maar nou moet jy nog binne die trigfunksie ook differentieer. En dan kom jy uit op minus pi x tot die mag minus 2 en onder 1 op x gedifferentieer is maar net minus x tot die mag minus 2. Okay. Hierdie x tot die mag minus 2, daai kan ons kanselleer. Okay. Die minus en die minus word 'n plus. Okay. Dus as x nou laat neig na oneindig, as het pi gedeel deur oneindig en is 0, so cos 0 is 1 maal met pi, so die antwoord is pi.